Goeiedag. Vandag gaan ons let op die vraag, wat beteken dit om heilig te wees? Nou, om verdere lig op hierdie vraag te werp, gaan ons lees uit 1 Petrus 1 vanaf vers 13 tot en met 16. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Daarom omgord die lendene van julle verstand. Wees nuchter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Soos gehoorsame kinders, moet julle julle lewe nie inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Geliefdes, 2 dae terug het ons gelofte dag gedenk. Een dag waarop die heilige God aan ons Christen voorgeslagte verlossing en beskerming van gevaar gegee het, of uitgevaar gegee het. In die eeuwe heen het die Here keer op keer ons Christen voorouers beskerm en bewaar. En tot op hierdie dag beleef ons ook as sy kinders beskerming en verzorging van die getrouwe Here af, die heilige God af. Nou, hierdie dag moet ons ook drijf, wanneer ons denk aan gelofte dag, moet ons drijf om te besef, wat beteken het om heilig te wees? Ons is geroepen om heilig te wees. Want ons God wat ons aanbid is heilig. Hy is die heilige God, ons verlosser, ons Heering, Heere en ons Koning. En so het ons dan ook nou net in 1 Petrus 1, dan ook daarvan gelees, die eerste brief van Petrus. Nou geliefdes, wat beteken dit om heilig te wees? Of wat beteken dit om heilig te lewe? Nou, die woord heilig gebruik ons wanneer ons met mekaar praat, en verskillende verbande gebruik ons dit op verskillende maniere. Byvoorbeeld, ons sal dalk vir iemand sê, ach, moet nie jouself so geheilig hou nie. En daarmee bedoel ons dat hierdie persoon hom of haarself nie hoogmoedig moet hou. Aan die andere kant kan ons sê, kan ons daarmee bedoel dat die persoon nie moet hom of haarself verbeeld dat hulle nou eweskielik sondeloos is nie. Dit is hoe ons die woord heilig kan gebruik. In die wereld waar ons vandag leef, beleef ons dat aan die woord heiligheid vooral hoogmoed en hiërargie verbind word. Maar ons weet dat ons as Christene nie beter as ander is nie. Inteendeel, ons het allemaal gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlijkheid van God. Nou dit beteken wanneer ons as heiliges geroep word deur die heilige een en heilig moet lewe, dan beteken dit ons moet die sonde in ons lewens aflê. So dit beteken ons as Christene kan nie en mag nie sê, ek is so gemaak, so gelaat staan nie. Ons kan nie so daarop reageer nie. Ons kan nie sê, maar wacht, kyk, die en die en doen dit en sê dat nie. Ons mag nie en kan nie sulke dinge doen of sê nie. Dit is nie reg nie. Liefdes, leef dan in die krag wat die Here vir u gee. In hierdie chaotiese land van ons, leef so dat die ander mense om ons kan sien dat ons anders is. Is dit maklik om teen sonde en boosheid in ons lewe te stry? Nee, dit is nie maklik nie. Maar ons hoop en ons krag en ons verlossing lê nie by onsself nie, maar by ons heilige God. Ja, die heilige God van hemel en aarde. Wees heilig, want ek is heilig, so sê die Here. Geliefdes, leef in die verlossende genade van ons Here Jesus Christus, soos heilig is. Want die Here is heilig. Kom ons bid saam. Here,
Ons bid in diepe afhankelijkheid tot U. Asseblief, Here, help ons om heilig te wees en heilig te leven, omdat U heilig is. Ja, Here, ons wil. Amen.